Sondag aand, 24 Julie 2022. Hierdie Briekmerke gaan oor Zelensky en uitlatings wat Jake Sullivan gemaak het by die Aspen Security Forum in Colorado. Jake Sullivan is nou een van die main peanuts in die pakkie in Biden's administrasie en hy het nogal baie invloed. Maar hierdie ene gaan oor wat hy daar gesê het by daai saamtrek of whatever hulle dit wil noem. President Zelensky's personal safety is something that concerns us, Sullivan told the Aspen Security Forum in Colorado. This is a leader in wartime, dealing with an enemy in Russia that is ruthless, brutal and capable of just about anything. President Zelensky takes the precautions you would expect to protect himself, Sullivan continued, adding that the US is helping to facilitate the Ukrainian leader's security without elaborating. Nou kyk, as jy nou die wêreldgebeure dopgehou het oor die laaste 20 jaar of so, dan sê jy nou al gesien het, dat elke gemors in elke land waar die Amerikaners betrokke raak, dan is dit die leier wat uitgehaal word. En ons het gesien, hulle het Gaddafi uitgehaal, hulle het vir Saddam uitgehaal, hulle nou die dag het hulle daai ou uitgehaal daar in Iran, daai hoof van hulle sekuriteitsmagte of something. Maar oralsters, dan is daar hierdie misterieuse selfmoord of sluipmoord, whatever, op een of ander leier in 'n land en dan is daar direk daarna 'n helse gemors. En in daai chaos, dan word regimes gechange en op die einde van die dag die Amerikaners met hulle groot spelers in die ekonomie en so, move in en steel. Daar's nie 'n ander woord daarvoor nie. Beroof daai lande en hulle hou die chaos aan die gang, want solank as wat die chaos aan die gang is en hulle weermag besig is om die mense te bombardeer en die mense te terroriseer, dan steel hulle in die agtergrond, laat dit bars. Hulle het Irak besteel op daai manier. Hulle besteel Syrië tot vandag toe nog op daai manier. En dit lyk vir my die Russe gaan nou 'n stokkie voor daai Syrië partytjie steek. In elk geval, maar hierdie ding wat Sullivan hier kwyt geraak het. As ek Zelensky was ek 'n bekommerde man vanaand. Want ek het na 'n kommentator geluister wat sê, wat hy vermoed wat hier gaan gebeur, is Zelensky gaan in 'n vergadering wees met sy top militêre ouens en so, met ander woorde die hele topstruktuur, en daai plek gaan evaporate. En dan gaan hulle die Russe blameer daarvoor. Ag en jy kan uit die storieetjies uit sien wat gepraat word, kan jy sien dat hulle is al klaar besig om die narratief op te laai om die ding op die Russe te blameer. En hierdie sinnetjie is belangrik. An enemy in Russia that is ruthless, brutal and capable of just about anything. Die waarheid is, as die Russe Zelensky uitwou hê, het hulle hom op dag 1 uitgehaal, want hulle weet presies waar hy. Die vraag is, hoekom het hulle hom nog nie uitgehaal nie? Wel, die antwoord is dit. Die Weste het van Zelensky een of ander amper, jy weet, hy is amper soos 'n klein gooitjie, en hy is deur die Weste opgehemel in hierdie magtige leier wat al hierdie dinge doen om sy land te beskerm teen hierdie helse inval van die Russiese beer. So, die Russe wil hy ou lewendig hê, want hy gaan daai surrender ooreenkoms teken. En as hy hom geteken het, dan kan die Weste nie omdraai en sê, wel, die ding is nie welk nie, want Zelensky het ook geteken. So dit is 'n liegery. Maar nou, uit hierdie gesprekke uit, daar's nou, van gistermiddag af, is daar oralsters op die kanale wat ek volg, word daar gespekuleer oor hierdie storie van Zelensky, na aanleiding van dit wat Sullivan kwyt geraak het. En as jy nou hier kyk, dan sien jy hierdie ene. If CIA involvement in Ukraine tracks the US role in Vietnam, one should expect that Zelensky will be assassinated
or otherwise removed from office in the coming months. It's called the Diem treatment. Nou dan is dit hierdie ene. En dit is van die Serious Report. Hierdie ouens bring baie goeie verslae uit en so. Ek hou van hulle goed en ek het nou al baie van hulle goed double check en ek het al geluister na al die kanale waar ek nou luister en so. En die mense het respek vir hierdie Serious Report. It is claimed that the ex-deputy of the Parliament of Ukraine, Ilya Kiva, stated that Zelensky has increased personal security measures due to the fear of an assassination attempt by Western intelligence agencies or by the AFU. Nou, ja, jy kan nou maar aflei daaruit wat jy wil. Feit van die saak bly, ek het so in een van my Briekmerke in Maart, April maand rond ek gesê, hierdie Zelensky gaan een oggend wakker word en dan gaan hy sien, hy het skielik redundant geword. Ek dink die ou is besig om embarrassment te raak vir van die westerse lande, nog nou nie vir die Amerikaners en so nie, maar daar is seker, ek dink in Amerika ook mense wat al begin agterkom oor hierdie perd. Hy is besig om 'n liability te word. Nou ons weet wat doen die Amerikaners as jy 'n liability raak. En dan kan ek nou maar hier so 'n paar van die antwoorde op die Serious Report gee. Interesting that he might be in fear of Western intel. This would mean that the Washington Zio-militarist empire made the calculation to be rid of Zelensky, plunge Ukraine into chaos and hand the entire mess to Russia. Of course they'll blame Russia for assassinating Zelensky. En dit is ook op een van die groepe bespreek en die ouens sê, hulle dink dis wat gaan gebeur. Die CIA gaan hierdie ou uithaal en in 'n omstandigheid wat absolute chaos in die Oekraïne gaan veroorsaak. En dan gaan hulle wegstap van dit af en sê, maar ons het ons bes probeer en die Weste gaan sê, ja, nee, kyk, ons het alles probeer, ons het geld gegee, ons het wapens gegee, ons het alles gegee, maar dit het nie gehelp nie. Want een ding is verseker, die sogenaamde combined of collective West soek bitter stigtelik na 'n off-ramp uit hierdie gemors uit wat hulle aan mekaar gesit het. En ek dink baie aan daai Kennedy senator ding met sy groot bek op Fox so sê, die aanbieder het hom gevra, is there an off-ramp for Russia? En toe sê hy, there is no off-ramp and there will never be an off-ramp. Wat dink hy nou van hierdie storie, want hulle is nou besig om 'n off-ramp te soek. En dan sit hierdie ou, Zelensky is becoming more trouble than he's worth to his handlers in the West. Note that Russia has not made a single attempt at decapitation strike against him, though they could easily have done so. Dan is daar hierdie ene. I would think he is still useful for the West for the time being, but if they want a peace agreement with Russia, he might have to go, one way or the other. Ja, en ek dink, die ou is reg. Die Russe wou hom hê om te kan teken, maar daar is nou sprake, ek het vanaand na 'n gesprek geluister waar die ouens sê, praat hulle oor die uitlatings van Viktor Orbán van Hongarije gister op 'n plek waar hy gepraat het. En hy het gesê in sy gesprek, die enigste twee partye wat daai Oekraïne gemors kan stopsit is Rusland en Amerika. Dit was nogal interessant dat hy gesê het, Rusland en Amerika moet by mekaar kom om 'n tafel en die Oekraïne fiasco stop. Dan is daar hierdie ou. Then blame the Ruskies. Cause chaos for the Russians to deal with after conquering Ukraine. They are all fucking good at this game. Will the Ruskies play ball? He's getting taken out as they lose the final stage. As ek sê weer, as ek Zelensky was, het ek vanaand wakker geslaap. En dan gooi hierdie ou nou net hierdie, sommer so kort opmerking in Gaddafi, Sullivan is Zelensky's destiny. En dan is nou hierdie ou wat hierdie opmerking maak, so redelik tong in die kies, dink ek. Safest place for the drug-addicted little troll is in Moscow.
His fault for not realizing his death was always an endgame. He knew too much. The West won't let him go. Nou ja, daar's dit. Daar dink ek het hy dit nou mooi raak gevat. En ek doen hierdie Briekmerkie maar vir ons ouens, want ons mense hier in Suid-Afrika kry nie uit die normale nuuskanale wat tot ons beskikbaar is enige objektiewe informasie oor wat regtig aangaan in die Oekraïne nie. Yes, like, hier's nog ouens hier by ons wat absoluut basies aan Zelensky se lippe hang. Hier's mense hier by ons wat glad nie besef hoe korrup daai Oekraïne is nie, wat glad nie bewus is van al die onheile wat daar aangegaan het nie, wat nie 'n klou het van die diepte van korrupsie wat daar hardloop en waarby westerse leiers, Europa en Amerika, diep vingers in die pies het. Ons mense, ons het eintlik die eerste keer regtig van die Oekraïne bewus geword die oggend toe die nuusblaaie en die koerante en die TV en die social media en YouTube kommentators en almal met 'n moerse gejuig vertel het, wow, die Russe het Oekraïne ingeval. En hulle het dit verkondig asof die Oekraïne was die engeltjies en hulle is deur die Russe ingeval. Nooit vertel van die feit dat daai Zelensky en sy zatsie gespuis vir die laaste 8 jaar al meer as 14.000 mense doodgemaak het in die Donbass nie. Maar ek wil nie daaroor praat nie. In elk geval, klap hy like, klap hy subscribe, share die ding. Ek sal dit waardeer. Lekker aand vir julle hoor.